Een van die wonderdinge van God se geskenke is dat daar 'n oorvloed van is. Meer as wat ons kan tel, meer as wat ons kan bymekaar vat. Romeine 5 vers 14 tot 15 sê, daar is ooreenkoms tussen Adam en hom, dit is Jesus wat sou kom. Maar nou verduidelik hy, met die genadegawe, met ander woorde die geskenk, dit is 'n ander woord vir geskenke. Met die genadegawe, met die geskenk, is dit anders as met die oortreding. Deur die oortreding van een mens het baie gesterf, maar die genade van God en die gawe wat deur die genade van die een mens, Jesus Christus, gekom het, is veel oorvloediger aan baie geskenk. En weet jy, ek en jy is een van daardie baie aan wie dit geskenk is. Hierdie wonderlike genade, die ding wat ons nooit kan verdien nie, wat ons nooit kan gaan koop nie. Ons weet net een ding, en dit is, dis God wat dit aan ons gee. Die geskenk deur Jesus Christus wat vir ons die prys betaal het. Die tweede Adam, die regte een, wat God hier op aarde kom verteenwoordig en aan baie miljoene mense in oorvloed geskenk het en dit nog steeds vir ons doen. Is jy bewus van hierdie groot God wat soveel aan jou geskenk het en dit nog doen? Kom ons dank hom daarvoor en ons loop mooi.